Hallo en welkom mense by Farmspace Nampo Alfa 2022. Ek is hier so by Northmec implemente en praat met André Olwagen. Hy gaan my meer vertel oor hulle Storti voermengers en net so 'n bietjie hooitoerusting, al daai lekker nommers. En daar's een van die balers wat goed gedoen het in die baleresse, so kom ons luister. André, lyk dit? Nee, goed om jou, André. Ja, wat? Rustig. Nee. Ek sê ons stap som op die regte voet weg. Die naam is klaar reg. Ja, die naam is daar. So dit kan net nou van beter gaan. So verduidelik my gou 'n bietjie meer. Julle voermengers, julle doen spesifiek die Storti brand hoekom? Die Storti brand en daai goedjies, ons doen dit omdat dit al van 1950 af is die Storti mengers al besig om hierdie oudjies te vervaardig. So hier is ons klein oudjie wat ons hierso het. Hulle gaan groot tot en met groot masjiene. Soos jy kan sien, hier is bietjie tegnologie op hierdie masjiene as jy dit nodig het. Dit is met klaar sy skaal in en hy klaar sy skaal daai goedjies in. En wat lekker is, as jy nou verder wil gaan, jy kry tot 'n app wat jy op hierdie masjiene kan sit in daai goeters. En wat ons belangrik is op hierdie oudjie is dat hy die voer so gou as moontlik meng, want obviously elke liter diesel wat brand is 'n ekstra koste. So ons gee nie net 'n solution op die plaas nie. Ons kyk na die hele pakket. Is dit 'n ding wat regtig waar die boer finansiëel ook gaan help? Nie net op sy plaas nie. So obviously alles gaan deesdae maar bietjie oor wat ingesit word en die kostes betrokke daarbey. Ek wil net gou kyk hierso, hoe lyk sy stemmegrys? Hy het 'n enkel wat noem jy daai ding? Warmer vir auger. Basies wat die voer sny hierso. Ja. Ja, soos ek sê, ons groter ouens, hulle kry nogal waar hulle nou die dubbel augers het en soos wat hulle nou, dan het hulle een wat bo wat die voer nou regtig deeglik meng, wat seker maak dat daar nêrens 'n stukkie vas sit iewerste wat agterbly wat nie gemeng word nie. So dis hulle is nogal baie goed in die tegnologie wat hulle daaroor die jare geontwikkel het. En sê my, hulle kom van waar af? Daar vra jy my nou vas. Nee, ek was net nie seker van watter kant af hulle kom nie. Maar okay, maak nie saak nie, ek weet julle is al 'n ruk besig met hulle. En dan die Voermengers balers uit die aard van die saak uit het julle ook. Op die wat ons nou weet, hulle sal tried and tested in Amerika. By verre die lelikste baler op die mark, maar hy kan ten minste bal. Hy kan bal. So weer eens ek het gesê, ons is nie hier so om skouperre te wees nie. Ons sit vir ietsie op die boer neer wat vir hom obviously vir hom die nodige gaan doen. Ons het laas jaar soos of hierdie jaar soos julle weet, hy het eerste en tweede plek gevat, so dit beteken ietsie. Hy's dalk nie die mooiste kleer nie, maar dit gaan nie oor die kleer nie. Dit gaan oor wat jy op die einde van die dag hoeveel bale jy tel en hoeveel oproepe jy gekry het om te sê die masjien staan of hy nie staan nie. So dis vir ons belangrik. Sê daai ene as jy hom afgelaai het, wil jy nie in jou jou speeltjie yes. Terugkyk na die plaas toe. Ja, is so. En dan so. Sê vir my uit 'n hooitoerusting oogpunt uit Citrex kragharke en daai klein hark wat daar staan. Ja, dis vir die heel klein trekkertjies. Nee, daai is op jou sit. Daai is op jou Citrex harke. So ons Citrex harke of die harke is almal Citrexe wat ons nou wel gedoen het. Jy sal sien daar heel aan die ander kant is 'n Voermengers snyer yes. Op. Die Voermengers snyer ons het hom geïdentifiseer saam met die Voermengers balers vir die groot hooi boere. Ja. Wat ons nou 'n bietjie verder gedoen het is ons het nou die Voermengers snyer gekyk en omdat hy 'n premie prys het, het ons nou gekyk om die Citrex reeks snyers ook in te bring. Ons het nou net van hulle ontvang. Yes. So die Citrex snyers is bietjie op 'n laer prys klas. En dit is vir jou boere wat nie so groot op die hooi toerusting is nie. So ons is redelik excited met dit. So hy's goed geprys in die mark en ek dink hy gaan ons redelik goed doen. Ons het 'n demo unit gehad onder in die Kaap. Hulle het hom geestimate uit so tussen 800 en 1000 hektaar gesny, lucerne ja. En al die tipe gewasse wat daar is. En ons het nie oproep gekry van hom om te sê oor die ons kortparte nie. Uitstekend. Okay, en hier's 'n ding wat ek nog nie gesien het nie. Hier is die case, dis 'n trail behind kneuser snyer. So wat hom spesiaal maak is obviously baie van die mense as jy hom gesny het die gewas, dan moet jy hom eers bietjie los laat hy droog ja. Word voordat jy hom kan baal. As jy onder in kyk, hy word gesny. Nou daai rubber rollers kneus vir ons al die sappe en al daai goedjies uit, al die vogtigheid en dan kan jy hom dadelik baal. Hy word maar basies vinniger droog op jou. Ja, hy word vinniger droog, so obviously dit gaan oor tyd. So ons weet dat die hooi toerusting en daai goed word alles in die somer gedoen. So as daar reën op pad is,
kan hy jou nogal redelik uit die moeilikheid help om seker te maak dat jou gewas in op die. En sê vir my want julle bring die vermeer ook in maar en dan nou die keise ook wat nou half so sê nie in kompetisie met mekaar staan maar waar pas die keise ding dan in julle pakkie in? So die keise ding is waar jy waar die boer nou rooi op rooi wil hê. Ja, wat jou. Ons nou op die NMI kant wat lekker van ons maak is en baie van ons produkte dit maak nie saak wat se kleertrekker of gereedskap voor is nie. Ons kan op die plaas inkom en as die boer 'n masjien nodig het kan ons hom vir hom neersit. So ons is nie brand georiënteerd wat se trekker voor is nie. Ons konsentreer op die implemente en die solutions wat ons daarso het, ja. Uitstekend. Andrei, dankie baie. Dankie baie vir jou, Andrei. Waardeer. Right, so dit is Andrei Olwag en Northmec implemente. So as julle enige vrae het rondom dit, vir 'n linkie bo of hier onder, hangende van waar julle kyk en dan kan julle met hulle in kontak kom. Tot volgende keer. Groete.